Aha, jy is terug vir week nommer 3 deur ons reis van Efesiërs en dit sê vir my een ding, jy hou van wat jy sien. Nee, jy hou van wat jy hoor. En ons is baie opgewonde dat jy nog steeds deel is van hierdie reis. So kyk bietjie na die groep toe en sê vir hulle, ek is so trots op julle dat julle hierdie reis nog steeds saam met my doen. So waar trek ons nou? Ons het gesien in Efesiërs 1, Paulus Jesus het God se geheime plan aan hom kom openbaar. En Paulus het die opdrag gekry om hierdie geheime plan nou aan almal bekend te maak. Hierdie plan van nuwe lewe, hemelse lewe wat nou op die aarde gelewe kan word. En toe in Efesiërs 2 het ons gesien dat die manier hoe God dit wil doen is deur om 'n nuwe volk bymekaar te kry, juis om hierdie lewe te gaan leef op aarde, sodat God se wil, soos dit in die hemel is, so ook op die aarde kan geskied. En nou begin Paulus hoofstuk 3, waar hy baie praat oor homself. En 'n mens wonder nogal, hoekom sou Paulus nou hier amper in die middel van die boek nou so baie oor homself praat? En dit kan partykeer selfs klink asof hy brag. Hy praat van, ek is 'n gevangene deur my diens in Christus Jesus. Nou, kom ons pos net gou by daai stukkie. Dit wil vir my een ding sê. Die magte van die wêreld van Efese, waarvan ons gesels het in week nommer 1, het nie gehou van wat Paulus gesê het nie. Hulle het nie gehou van die idee van hierdie nuwe lewe wat gekom het, wat teen die lewe is wat hulle aandryf nie. Nee, en daarom wil hulle eerder vir Paulus in die tronk gooi, dat hy tussen 4 mure is en kan stil bly, en dat hierdie woorde wat hy gespreek het net fade en selfs doodgaan. Maar dit gebeur nie, want Paulus sit in die tronk en hy skryf, en dan gaan hy aan en hy skryf, en op 'n stadium noem hy homself selfs die geringste van almal, en dit klink amper asof hy brag in sy nederigheid, maar dis nie wat hy bedoel het nie. Hy bedoel, hy is die geringste van almal wat nou deel is van hierdie plan. Want Paulus se werk voordat hy tot bekering gekom het, hy moes Christene vervolg. Mense wat by mekaar gekom het wat Jesus volg, moes hy uit mekaar uit gaan jaag. Al het dit beteken hy moet hulle self doodmaak. So Paulus sê, dit was my werk, maar deur hierdie rykdom van God se genade het ek nou deel geword van dit. Paulus het definitief geweet van hoe close Jesus met sy disippels was, met ouens soos Petrus en Johannes en Jakobus. Jesus het baie naby aan hulle geleef, en tog verskyn Jesus aan Paulus, maak hom deel van hierdie plan, en gee hom 'n opdrag om hierdie plan te gaan verduidelik aan mense. Om hierdie nuwe lewe te gaan gee en te gaan verduidelik vir mense. Maar nou is hier 'n probleem, en nou sit Paulus in die tronk. En die rede hoekom Paulus al hierdie goeie skryf, hy maak weer duidelik wat sy roeping is, waarvoor God hom geroep het, maar hy is in die tronk. En hy kan nie nou by die gemeente self wees nie, hy kan nie tussen die mense wees nie, maar hierdie werk wat hy begin het, kan nie nou stop net omdat hy in die tronk sit nie, hierdie werk moet aangaan. Hulle kan nie die magte van die wêreld hulle sin gee, dat hierdie boodskap nou doodgaan nie. Nee, hierdie werk moet aangaan. En hoe gaan hierdie werk nou aan? Deur die gemeente van Efese, deur die gemeentes van Jesus. So hy kom doen 'n beroep op die gemeentes om God se plan so te probeer ontleed en te verstaan, dat hulle dit kan gaan uitleef en sodoende dit verduidelik vir ander mense. En hierso is 'n baie groot ding. Ek en jy is ook nou deel van hierdie gemeente. Ons is ook ingesluit in hierdie nuwe volk, deur God se rykdom van sy genade. En ek en jy het ook nou hierdie opdrag gekry, om hierdie opdrag te gaan verduidelik en te gaan uitleef. Nou hoe gaan ons dit doen? Want die apostels is nou nie meer hier by ons nie. Paulus is nie meer by ons nie, maar sy briewe is. Dit wat die apostels geskryf het, dit wat hulle gesê het, is opgeteken in die Bybel. So ons werk is eintlik om hierdie Bybel en die briewe te gaan bestudeer, om mooi te gaan kyk en te verstaan wat die aangaan, sodat ons die nuwe lewe kan gaan lewe soos wat God dit wil hê, sodat sy wil kan geskied, soos dit in die hemel is, soos dit ook op die aarde. Dan maak dit mos sin om te sê, die gemeente word gebou op die fondasie wat die apostels kom lê het. So ons moet insig kry oor God se plan, sodat ons die gemeente kan bou en hierdie nuwe lewe 'n groter realiteit kan maak, in 'n lewe waar die magte van die wêreld
nog bietjie beheer het. So hierdie werk moet aangaan, die plan moet verduidelik word aan alle mense. Al sit Paulus in die tronk, moet sy werk aangaan. En dan kom Paulus en hy bid vir die gemeente van Efesiërs. En dit maak soveel sin, want dit is die eerste ding wat ons moet doen, is ons moet bid. En Paulus kom leer vir ons wat om te bid. Hy kom leer vir ons om te bid, dat ons God se liefde moet verstaan. Jy sien, liefde vir Christus kom gee vir ons soveel meer insig oor wat God wil doen, oor God se plan. As ons God se liefde verstaan, verstaan ons sy plan. Want liefde maak ons oë oop vir dit wat God wil doen. Daarom koppel Paulus liefde aan alles. En hy kom sê vir ons, liefde is nie 'n alleen ding nie. Liefde is 'n saamding. Liefde is om hierdie hemelse lewe op aarde te kom uitleef. Sonder liefde, it's not gonna happen. Dit is liefde. En Paulus skryf in 'n ander brief, Korintiërs, 1 Korintiërs 13, skryf hy, geloof, hoop en liefde, al die dinge bly oor, waarvan die belangrikste is en die grootste liefde is. En dan beskryf hy, wat is hierdie liefde en hoe lyk hierdie liefde? Paulus wil vir die gemeente van Efese kom sê, liefde is die taal van God se plan. En dis waar Paulus Efesiërs 3 mee afsluit, is om ons ook te laat verstaan, liefde is die taal van ons geloof. Sonder liefde kan God se plan nie aangaan nie, want God se plan behels liefde. Nou, hoofstuk 3 sluit af met die woordjie amen. Paulus maak sy gebed klaar met amen. Laat dit so wees. En dan nou, wat volgende gaan gebeur, is oké, nou weet ons al hierdie goed. Ons weet God se geheime plan is nou geopenbaar en ons moet dit bekend maak. Ons weet ons is nou deel van hierdie plan en ons moet dit nou uitleef. En ons weet dat ons met hierdie plan verder vat. Ons moet die werk voortsit en ons weet nou, ons moet in liefde met ons hierdie werk voortsit. Maar nou wat nou? Hier kom die praktiese goed nou. So van volgende week af gaan ons bietjie gesels oor wat Paulus nou vir ons sê, wat moet ons nou gaan doen. So, kom ons sit net so en dan bid ons en dan vra ons ook vir die Here om ons te help om God se liefde te verstaan, sodat ons hierdie werk kan voortsit. Here, baie dankie dat ons nou net weer eens kon gehoor het. U het ons lief en U het ons ingesluit in hierdie wonderlike plan van U. En U vertrou ons soveel dat U ons ook nou opdrag gee om hierdie plan en hierdie opdrag wat U vir Paulus gegee het, vorentoe te vat. Here, kom leer ons wat U liefde is. Kom breek U liefde vir ons oop. Here, help ons om 'n liefde vir Christus te kweek wat skrik vir niks. En help ons om hierdie woorde van die apostel so te bestudeer, dat ons in liefde U plan kan bekend maak vir almal rondom ons. Amen. OK, so, gaan na jou groepie toe, gesels bietjie verder oor hierdie, en dan sien ons julle volgende week. Dan begin die werk.